Het Ed Sheeran, Bad Habits hier so op Mielie FM Sport. Hier lewendig vanaf die Langenhoven Mark. En saam met my 'n mede-geraasmaker, die man van die Langenhoven Mark Radio Jan. Baie goeiemôre. Môre Johan, môre Mielie FM luisteraars. Ja, ons maak lekker geraas elke Saterdag hier by die Langenhoven Mark en dis waar jy lekker musiek kan luister. Maar as jy heel dag lekker musiek wil luister, skakel in op Mielie FM. Jan, jy is al jare deel instelling hier by die mark. Hoe lank is jy al betrokke? Ek is nou so 10 jaar wat ek die musiek maak en ja, soos ons almal weet, die mark is nou so amper 32 jaar oud. Dis fantasties. Hoor maar, hoe hou jy dit? Ons is een keer 'n maand hierso en ek kan nie help om al die stalletjies se kos te probeer nie. Hoe kry jy dit reg? Maar die mense wat my ken sal weet ek kry dit nie reg nie. Dis hoekom ek so 'n bietjie 'n ronde figuur is. Maar ja, is lekker. Hier is altyd heerlike eetgoed, lekker reuke en julle moet 'n draai kom maak, om stap saam met ons deur, kuier lekker saam met ons elke Saterdag hier by die Langenhoven Mark. En vir jou, wat maak hierdie mark vir jou so spesiaal? Die mense, ongetwyfeld die mense, buiten die lekker kos, hier is lieflike mense bymekaar elke Saterdag. En hier is ook baie van die uitstallers wat al jare ook saam met julle kom. Ja, ons is so al familie, definitief. Jan, ek sê vir jou baie dankie. Laat ek jou nou nie verder uit die werk uithou nie. Laat jy vir ons verder gaan lekker musiek maak. Ons geniet dit elke keer as ons hier is. Jou musiek hou die ouens definitief aan die gang. Dankie julle en hou aan om hiernatoe te kom. Julle skep vir ons 'n lekker vibe elke Saterdag. Dankie. Baie dankie Jan.